Almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo. Blaas basuine, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons geloof, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Ek glo dat Jesus Christus weer sy bruid gaan kom haal. Ek glo die Vader het alreeds die dag en uur bepaal. Ek sien al klaar die feestelike hemelbruilofsaal en die tafel met ons bruilofsmaal. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Familie, Maret en julle kinders Jan Len, Maronel en Johan en Linja en die vyf kleinkinders. Baie sterkte vir julle. Ons dink aan julle en ons hou ook hierdie diens waar die woord van die Here ons moet troos en bemoedig. Baie sterkte aan julle. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Ons hemelse Vader, wat 'n voorreg om by die dood van 'n geliefde aan die lewe te kan dink. 'n Lewe wat U vir Erasto gegee het hier op aarde. U het geweet deur al die eeue wanneer hy hier moet leef en ook wanneer hy hier moet sterf. Maar in die tyd wat hy hier geleef het, het U hom ook baie gegee. 'n Rykdom van 'n vrou, kinders, skoonkinders, kleinkinders, 'n broer wat hier kan wees. U het hom oor baie jare gelei en gedra. En ons dank U dat ons kan terugkyk op sy lewe, maar met die troos van U woord ook elkeen wat agterbly vorentoe kan kyk. En dankie Here dat ons lewe, ons troos, ons hoop net in U die Almagtige geleë is. Lei ons deur hierdie saamkom hier vanoggend, want die harte is stikkend en seer. Die wonde is nog rou, maar U is die God wat vertroos en elke dag, elke nag, elke tree by hulle elkeen sal wees. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. En soos ons sê, ons kan ons troos en ons uitsig op geen ander manier vind nie as in die woord van die Here. En kom ons lees saam met die baie bekende Psalm 23. En ek gaan dit vir ons spesifiek in die ou vertaling lees, want dan sluit dit ook mooi aan by hoe ons dit gaan verklaar. Ek lees vir ons die hele Psalm, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. As ons na hierdie Psalm kyk, is vers 1 eintlik die samevatting van die hele Psalm, en dan ontknoop dit wat vers 1 sê in die res van die Psalm. Hier is so baie om te sê uit die eerste vers. Die Here is my herder. Sommer by die eerste woord al, die Here. Die woordjie wat hier gebruik word in die Bybel, want daar is verskeie name waarmee die Here ook genoem word. Hierdie woord beteken in die oorspronklike taal, hy is ons verbondsgod. Met ander woorde, hy is die God wat hom aan ons kom bind het. Dis sy werk. Hy het ons elkeen geskep en hy kom bind hom aan ons. En elke gelowige kan altyd sê, hy bind my vir ewig aan hom. Dis nie tydelik nie. Die Here is, hier word 'n feit uitgespreek. Hy is my herder. Nee, ek hoop hy sal dit wees nie. Hy is dit. En die woordjie herder is ook so mooi. Dit het destyds beteken, die herder was die een wat voor die skape uitgeloop het. Die skape het sy naam geken, soos wat ons ook in Johannes lees, Evangelie van Johannes. Die herder loop voor en die skape kan volg. En die groot herder, die Here, wat hom ook aan Erasto verbind het. Hy loop voor met elke besluit, geboortedag, siekte, Sterfdag. Hy loop voor. Maar met julle elkeen as familie wat agterbly. Hy gaan die paadjie met julle ook vooruitloop. Hy weet waarheen. Hy weet hoekom moes hy skielik van ons weggeneem word, Erasto. Hy weet wat gaan die toekoms vir julle inhou. Die Here is my herder, kan julle elkeen sê. En as 'n mens dit in jou lewe kan sê, dan is die res van die eerste vers net so mooi. Niks sal my ontbreek nie. Hierdie waarheid, die Here is die herder wat voor my uitloop, hou in, niks sal my ontbreek nie. Oor baie dinge gaan daar gewonder word. Maar Red, wat hou die toekoms in? Ons wou miskien saam oud geword het. Dan dink 'n mens altyd wat hier staan, niks sal my ontbreek nie. Daar sal trane wees, hartseer. Maar die herder weet wat het jy nodig en niks sal vir een van julle ooit ontbreek nie. En dan beskryf hy dit verder in die Psalm, soos ons gesê het, die res van die Psalm beskryf die mooi van jou herder wat so vir jou sal sorg, dat niks sal ontbreek nie. Vers 2 sê, hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Baie belangrik om eers te raak te sien, hy praat van weivelde en waters, meervoud. Dit is baie belangrik, want hoe lyk ons elkeen se lewe? Soos die skaap wat deur die herder gelei is, daai tyd, en ons weet, die landskap waarvan hier gepraat word in die Psalm wat Dawid goed geken het, hy was self 'n herder. Dit was droog. En skielik raak al die weiding op. Dan moet die herder die skape skuif na nuwe weivelde toe. Dis hoekom die meervoud. Die een oomblik is jy hier. Die volgende oomblik bring die Here jou in 'n ander weiveld. Vir Erasto het die ewige weiveld aangebreek wat nooit sal opraak nie. Maar vir julle wat agterbly, hy het julle soos in 'n nuwe era in verskuif, 'n era sonder 'n man en 'n pa en 'n broer en 'n vriend. Maar dit is 'n weiveld. Die herder vat jou nie terug na 'n plek toe waar daar geen weiding is nie. Hy sorg. Wat 'n skaap nodig het is weiding en water. En so geld dit ook vir die water. Daar's nuwe waters. By die ou weiveld het die water seker ook opgeraak baie keer. Hy bring julle in 'n nuwe era van sonder 'n geliefde, maar weiding, water, niks sal julle ontbreek nie. So sorg hy. En dit is mooi dat hier uitdruklik staan, hy lei my daarheen. En ook die begin van die vers, hy laat my neerlê. 'n Nuwe weiding is vir die Here ook so vol, soos 'n skaap wat goed geëet het en rustig kan gaan lê. Hy laat my neerlê in groen weivelde, soos ons hier ook om ons sien, en waters. Ons sien dit hier om ons. Die groot volrivier hieronder. Simbolies. Weivelde en waters. Daar's 'n leegheid, maar die Here maak dit weer vol. Anders. Dis 'n ander era. Maar hy sorg. En so sal hy altyd doen. Hy laat my neerlê in groen weivelde na waters waar rus is. 'n Ander vorm van rus. Nou is dit seer. Maar hy sal die seer ook verander in rus. Hy lei my daarheen. Elkeen persoonlik, soos die Psalm ook baie persoonlik is. Hy laat my neerlê. Hy lei my. Hy verkoop my siel. Hoekom doen hy dit? Natuurlik omdat hy omgee. Maar nog meer. Sy naam is op die spel. Die herder se naam is op die spel. Om sy naam ontwil, eindig vers 3. Hy doen sy naam gestand. Hy is die ware herder. En hy sal altyd die volmaakte ware herder vir julle elkeen bly. Dit sal nooit verander nie. Dan konsentreer ons bietjie op vers 4. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. Nou oorspronklik dui hierdie dal van doodskaduwee op daardie tyd as die herder die skape van die een weiveld na die volgende een moes geskuif het. Dan was dit baie keer gevaarlike terrein, miskien rotsagtig. En as hy so teen die rande van die een bult met die skape op onveilige terrein loop, dan hang die skaduwees diep daaronder in die kloof. As die skaap val, laat dit jou dink aan, dis die dal van die dood. Maar dan sê hy, as ek hier langs hierdie dal van doodskaduwee is, of ek het deur daardie dal ook al geloop, ek vrees nie onheil nie, want U is met my. En dan sê die ou vertaling dit mooi, U stok en U staf, die vertroos my. 'n Herder het 'n stok in sy hand gehad. Hy het die gevare afgeweer. Maar hy het ook die staf, buiten die stok het hy ook 'n staf gehad, wat ons ken as die stok met die groot krul bo. As 'n skaap dreig om te val, dan kon hy met hierdie stok die skaap inhak en hom keer, dat hy nie val nie. Dis ook wat die Here met julle doen. Hy keer die gevare, die nagte van huil. Hy sal daar wees. As jy wil val, hy hou jou vas. Meer as vir 'n gewone skaap. Hy doen dit in sy liefde. Hy sal julle vashou. En julle sal aangaan. Miskien kom julle, voor julle kon kry, weer by 'n ander weiding uit. Want hy skuif ons baie in ons lewe. Maar met hierdie groot skuif van die dood, hy sal julle nie een oomblik los nie. Hy is die ware herder. Dan kyk Dawid in hierdie Psalm sommer baie ver ook vorentoe. Hy sien as jy uiteindelik aangekom het by 'n weiding waar jy alles sal hê. Ons dink aan Erasto, die ware weiding. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. Jy is 'n oorwinnaar. Jy het oorwin. En dan sê hy, u maak my hoof vet met olie. Die herder het die moe en beseerde skaap se wonde versag met olie. Hy het omgesien na hulle. Dis wat die Here ook met julle sal doen. Hy versag die seer op sy tyd en op sy manier. Hy sal altyd daar wees. Al wat jy kan sê, my beker loop oor. Vir Erasto letterlik. By God loop jou beker oor. Maar daarin is hy met ons elkeen wat in hom glo op pad. En dan kan hy in vers 6 sommer oor sy hele lewe, die psalmdigter ook kyk. Onthou, Dawid het ook swaar tye gehad, maar hy het vasgehou aan hierdie een punt. Die Here is sy herder. Niks sal hom ontbreek nie, al het hy hoe swaar gekry soms. Nou kyk hy sommer in die laaste vers oor sy hele lewe. Hy sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Hy wil eintlik sê dis of goedheid en guns hom vooruitloop, by hom verbygekom het. En hy loop daarmee saam. Dit sal my volg. Die Here sal daarvoor sorg. En hy kyk baie ver vooruit. En ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Altyd. Vir ewig en altyd. As jy by die Here aangekom het, dan is dit hierdie volheid al wat tel by die Here. Dis die volmaakte. Dis die grootste rykdom wat jy kan hê by God. Ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. As 'n mens so aan iemand se lewe dink, dan besef 'n mens net opnuut alles wat gebeur is die Here se plan. Hy is die herder. Hy loop vooruit. En mag dit vir julle, Maret, kinders, kleinkinders, elkeen wees. Niks sal my ontbreek nie. Stukkie vir stukkie sal dit oopgaan. Niks. Met God sal niks ontbreek nie. Amen. Kom ons sit so, dan bid ons weer saam. Almagtige, ewige Here, verbondsgod, U wat 'n verbond, 'n verbintenis met U kinders aangegaan het. Nie tydelik nie, maar ewig. Dankie dat U U kinders ook aan die ewigheid bind, want U is ewig. En dat die volste volheid wat ons ooit kan bereik is om by U te wees. En Here, as die nagte lank is en die trane baie, die verlange, dankie dat ons ook nou hier kan weet, by U, met U, ontbreek daar eintlik alreeds vir ons niks. Want niks en niemand kan Erasto se plek inneem nie. Maar met U word die lewe vol. U maak alles mooi. En hierdie wyding wat nou verby is, 'n lewe saam met Erasto. U bring die nuwe. U bring weer 'n vol wyding op U tyd, op U manier. U dra oor rotsluisies heen, U verbind die wonde. Ons kan maar net juig en jubel deur te sê, met my God sal niks my ontbreek nie. Hoe wonderbaar is U, o Here, U plan wat oor alle eeue, oor alle tye loop, die ewigheid in. En dat U ons ook as U kinders daaraan bind. En om aan die ewigheid werklik gebind te wees, weet ons kom op aarde ook by 'n laaste wyding. En dan breek die ewige wyding aan, die volmaaktheid, die volheid by U. Dankie, Here, dat ons soos 'n swakke skaap in U hande is. En dat ons getroos vorentoe kan kyk met hoop. En dankie, Here, dat U nie teleurstel nie. U is die volmaakte God wat elke weiveld ken. U weet watter olie om te gebruik om die wonde te versag. Mense, boodskappe, U self. U sal elkeen wat treur, U sal die rouwonde ook heel. Ons bid dit met groot dankbaarheid om so te kan dink oor die lewe en die dood en te weet die lewe oorheers by U. U het die dood se angel uitgehaal. Ons is nie meer bang vir die dood nie. Ons weet met U, soos aan 'n feesmaal aan U tafel, sal ons vir altyd sit. Ons bid dit alles, Here, in die naam van ons Here Jesus, die ware herder, wat ook aarde toe gekom het om al ons wonde heel te maak. Ons kom verlos het, toe dit gelyk het of ons val. U het ons kom haal en U het alle weivelde weer kom nuut maak. Amen. Ons gaan nou kom by die huldeblyke. Ek is reg, nê? En dan is dit Wimpie Marie. Ons gaan vir jou die geleentheid gee. Waar is Wimpie? Goeiemôre almal, die van julle wat ek nog nie gegroet het nie. Ek ken vir Erasto baie na aan 26 jaar. Ek het by hom begin werk toe hy takbestuurder van Spilhaus was. En ek het my besproeiingsloopbaan onder hom begin. In 2002 is ek en Erasto gedwing om ons eie besigheid te begin. Ek en hy het toe in 'n vennootskap gegaan en ons vennootskap bestaan vandag nog. Ek en hy het 'n groot klomp passies gedeel en onder andere was gewere en jag was een van ons groot passies. Nou, ons het gereeld in Namibië gaan jag in die Rooi Duine, daar by ou Simon Joni. En as jy in die straat afkyk tussen die twee duine in die kampplek waar ons altyd gebly het, het 'n groot Suidwesdoring gestaan. En Erasto het Suidwesdoringbome met 'n passie gehad. Hy het geglo dis die swakste hout wat daar is denkbaar. En hy het 'n paar keer vir Simon Joni gesê, Simon, as ons weer hier kom, is daai boom af. Ek soek hom nie, want hy belemmer my uitsig in die straat af. So gebeur het dat ons 'n jaar of wat later daar is en die boom staan nog steeds daar. En een aand besluit Erasto, hy vat 'n stuk blits en hy stap na die prosopis toe en hy sit hom in sy mik en hy steek hom aan die brand. Ons het daai nag seker tot 12 uur gestaan om vuur maak om die boom uit te brand. Die volgende môre kom Simon daar aan en hy sê, kerels, wat het julle aangevang? Want hy het op 'n stadium badkamer toe gegaan en toe hy in die rigting van die kamp kyk, toe sien hy hierdie helse gloed wat daar is en hy dog is die son wat op die heel verkeerde plek opkom. So, dit was die einde van die prosopis. Erasto, soos ons hom almal ken, het nie oortollige gewig in sy liggaam rondgedra nie. En dit het gemaak dat hy 'n bynaam gekry het van Rieme. Nie omdat hy so dun gesny was nie, maar omdat hy so taai soos 'n riem was. En ou Rieme het baie spot gekry. En ek sal dit nooit vergeet nie, ons was op 'n stadium in 'n jaggroep, was 'n groterige groep en een van die manne daar sê vir Erasto, "Yes, jy's darem maar jong." En Erasto staan hom so en kyk en hy sê vir hom: "Ek het in matriek 70 kg geweeg en ek weeg vandag nog steeds 70 kg. Maar as ek vir jou so kyk, kan jy nie dieselfde sê nie, ou boet." Ons het gelê soos ons gelag het op die uitdrukking op daai man se gesig. So met die jag saam het hy nog 'n bynaam verwerf. Ek skiet van Wyk. Want almal wat voor saam met hom op 'n skietbank op 'n bakkie was, het geweet as jy 'n sekonde aarzel, dan gaan Erasto skiet. En dis gewoonlik 'n kopskoot. So dit was skielik skiet van Wyk en dis hoe ek hom sal onthou. My vriend, my vernoot, Resag my maat. Wees jy's geliefd. En ons gaan jou mis. Nettie sê, ek weet julle berus by die feit dat Jesus se pappa vroeg in julle lewe geneem het. Al is dit seer, weet ons waar ons troos vandaan kom. Dankie Swarrie dat jy al die jare mooi na my suster en kinders gekyk het. Jy het hulle altyd bo alles en almal gestel. Jy het hulle beskerm met alles wat jy het. Dankie dat jy nog in jou ernstige jagjare altyd vir my 'n vlakvark geskiet en dan die vleis Kaap toe gestuur het. Al die biltong en droëwors is behoorlik verslind. Dankie vir al die lekker kuiers, die kos maak. En o ja, ek vergewe jou, want ek mag mos nooit my seepies by jou huis toe gekyk het nie, maar moes tot vervelings toe al jou kosmaakprogramme kyk. Gelukkig het jou kos daarvoor opgemaak. Nou kan jy rus, sonder pyn, en trots wees oor hoe jou wife hierdie grootste seer hanteer en ook hoe jou 3 kinders haar toefou met liefde. Cheers ou Swarrie. Ek wonder of haar in die hemel ook sulke piepklein bekertjies met baie swart koffie in is. Baie drukkies vir julle almal. En dan wil ek sê, die meerderheid persone wat hier sit, het my sien groot word en moontlik as 'n jong tiener of volwassene laas gesien. Die meerderheid sal weet dat ek nie dalk nie die maklikste kind was om groot te kry nie. Ek het werklik die beproef alles en behou die goeie getoets tot op die grense. En so moes my pa dan met 'n relatiewe moeilike tienerdogter die huis probeer hou. En soos almal weet, in daardie tyd het daar maar baie jong mense aan jou deur kom klop en daar het ook baie jong seuns en jong manne aan die klokkie kom lui. So daag een van hierdie eintlik in my kop oulike jong mans eendag op. Hy was nie so oulik soos my man nou nie, maar nie te onaangenaam nie. Die seun kom nogal ewe een aand daaraan, ordentlik klim hy uit die kar, gereed met 'n naandoom. Nou sien, dis die ding. Jy het presies geweet waar jy met my pa staan. Hy het nie doekies omgedraai nie. Terwyl hy nog so sy hand uitsteek om my pa te groet, het my pa hom so gekyk en hy sê vir hom: Boeta, Afrika se grense is te klein vir jou. Nodeloos om te sê, dink ek nie was dit 'n baie suksesvolle date nie en het hy met my huis toe gery uit vrees vir my pa. Toe ek nou die aand hierdie oomblik in my kop afspeel, besef ek die waarde van hierdie woorde. Die grense is te klein. Want sien, die grense was ook te klein vir 'n man so groot, maar tog so klein soos my pappa. Grense was te klein om sy loyaliteit vas te vang. Almal wat hier sit weet, hy was wraggies die loyaalste mens wat ek ken. Grense was te klein om sy liefde vir sy vrou vas te vang. So klein dat hy haar vakansie vir vakansie eers aan haar eie ouers, toe aan haar kinders en toe aan haar kleinkinders afgestaan het. Hy het haar nie ingeperk en vasgehou nie, want hy het geweet wat haar hart gelukkig maak. Sommige sal dalk sê dat hy die stilte verwelkom het. Afrika se grense is hopeloos te klein om sy kennis vas te vang. Jy kom met hom gesels oor gewere, jag, die natuur, vetplante, waterdruk en vloei, rigting, visvang, kos maak, braai en drankies skink, boerdery, vliegtuie, helikopter, diensplig. Ag, noem dit. Hy het eintlik alles geweet. En as hy nie geweet het nie, het hy gaan uitvind. Die grense was hopeloos te klein vir sy liefde vir die natuur, want hier was hy tuis. Hy was lief vir jag, maar dit het uit 'n plek van respek vir die natuur gekom. Hy het plante en diere geken en hy het hom bewonder aan die sak van die son as die lug begin verkleur. Hy het die natuur se vermoë om net te wees waardeer en hy het met oorgawe dit geniet. Hy was mal oor die Kalahari se rooi duine en selfs wanneer ek kla oor hoe droog dit is, het hy altyd 'n antwoord gehad. Hy het nie die natuur bevraagteken nie, hy het dit net aanvaar. Grense was altyd vir hom baie duidelik. Hy het nie daaraan getwyfel nie. Dit was of swart of wit. Sy broer het toegelaat vir bietjie meer grys. Daar was vir hom geen mengelmoes van grys tussenin nie en hy het so volgens geleef. Doen die regte ding, staan op vir geregtigheid, gehoorsaam die reëls. Dit het die lewe die meeste van die tyd vir hom baie maklik gemaak, maar soms ook moeilik, want dit was vir hom moeilik om buite die norm te beweeg. Om homself uit te daag en in die oomblik te leef, was glad nie binne sy verwysingsraamwerk nie. Hy het gehou van die bekende, die gemaklike, die veilige. Maar met ouderdom kom ons sien, hierdie MacGyver pappa van ons, sy hart het nou begin versag. Ons mag bietjie harder musiek geluister het, maar dit moes goeie musiek wees. Ons kon bietjie meer vreemder disse begin eet. En die laaste paar maande het hy dit selfs gewaag om sy bestuursvaardighede in Gauteng te gaan beproef. Hy het uiteindelik die grense begin skuif, vir een rede alleenlik, sy kinders en kleinkinders. En ook daarom weet ek hoekom hierdie grense so knap was in ons kinderdae. Hy wou vir ons net die beste hê. Hy wou ons alles seer en die aanslae van die lewe spaar. En al was ons nooit volkome gevrywaar teen seer nie, het hy sy bes probeer om dit te vermy. So ek moet vir hom dankie sê vir die stywe klein kampies waarin ons groot geword het, want dit het eintlik die lewe vir ons ook maklik gemaak, al het ons nie die waarde daarvan op daardie stadium besef nie. Afrika se grense is beslis te klein om te kon vasvang hoe hard my pa gewerk het. Baie mense sal redeneer, maar wanneer leef jy as jy dan net werk? Maar vandag weet ek daardie werk was alles vir ons. Hy het nie gewerk om duur motors te koop of op luukse vakansies te gaan nie. Tot ons frustrasie natuurlik, is alle sente omgedraai en was daar altyd te min ure in die dag. Maar met dankbare harte weet ons dat dit vir ons was. Hy sou nog langer en harder werk as dit beteken het hy kon ons nog iets meer gun. Hy was nie bang om sy hande vuil te maak en self in te spring nie. Die dinge moes gebeur, al het dit dikwels beteken hy het ons minder gesien en hy was langer op die pad. Ons kon met rustigheid in ons harte aanvaar en weet, dit is vir ons. Dankie dat ons ook by pappa kon leer om hard te werk vir onsself en vir ons drome, en dat geen grense ons drome moes inperk nie. Ai shame, my pa se grense met geselsies was baie knap. Hy het net die nodige gesê en jy het hom nie vermaak met dietjies en daadjies nie. En hy sou baie vinnig vir jou gesê het as hy dink jy praat nonsens, maar in baie krasser woorde natuurlik. Wanneer hy sit en gesels, was hy teenwoordig, in die oomblik. Hy het weggevoer geraak in die gesprek. En aangesien hy minder gepraat het, kon hy meer luister. Jy het nooit gevoel sy aandag dwaal nie. Hy was ten volle in die gesprek. Hy kon spesiaal tyd maak om met jou te gesels. En as die woorde begin vloei, dan het jy geweet, nou wil hy regtig met jou praat. Jy kon voel hy stel belang. Hy hoor jou nie net nie, hy luister. My liefste pappa, God het pappa se grense geken. En hy het dit bestem dat selfs pappa se lewensduurgrense maar kort was. God het ook geweet om die grense klein te maak vir ons, want hy het ons gespaar van 'n lang lydingspad. Hy het ons omvou in grense van liefde en genade, toe dit vir ons gevoel het die son gaan nooit weer skyn nie. Tot en met my pappa se laaste oomblikke kon ons God se grense voel en beleef en ons sal altyd daarvoor dankbaar wees. Pappa, al het Jesus pappa se aardse grense vinnig kleiner gemaak en al voel ons nou hierdie grense versmoor ons, weet ons dat die grense vir pappa nou verdwyn het. Pappa kan grensloos leef. Daar waar die jagseisoen nie beperk word nie. Daar waar pappa nie betaal vir diesel nie. Daar waar gewere nie kan kwes of miskiet nie. Waar groente en kruie in oorvloed groei. Die desibels is perfek. Die vure brand hoog en groot en skaapchops is vet en smaaklik. Die ritme van die rivier en die kabbel daarvan bring kalmte. Die branders in die hemel breek as dit jou hipnotiseer. Pappa kan net praat wanneer pappa lus het en hoef nooit weer bekommerd te wees oor ons seer, ons grense, ons welstand nie. Pappa leef nou heeltemal buite ons grense, maar binne Jesus se grense van liefde, die grootste geskenk en voorreg. Ons pappa is vinnig en skielik uit ons lewe geruk. Te vinnig, te vroeg, so sal ons altyd dink. Maar ek is dankbaar dat ons hom en sy grense vir 'n rukkie by God kon leen, sodat hy ook vir ons kon wys hoe lyk en voel grense wat waarlik oorloop van liefde. Pols gaan vir ons dan die bedankings doen. Dankie. Ek dink Erasto het nou daarbo so 'n bietjie georganiseer. Laat dit nou ordentlik nat reën hierso. Net om vir ons te remind dat hy is eintlik 'n Bolander. Ons twee het in Ceres groot geword. Voor ek die bedankings doen, wil ek net die tydjie by die mikrofoon steel om daarom ook net so ietsie oor my broer te sê. En ek gaan dit baie puntsgewys doen. Erasto was 'n strydshooter, letterlik en figuurlik. Hy kon raakskiet, akkuraat skiet, maar hy het ook in die lewe, as hy 'n ding wou sê of bedoel het, het hy dit gesê. Erasto was presies. Ek dink sy bynaam kon eintlik ook presies van Wyk gewees het. Hy het 'n baie goeie oog vir detail gehad. Hy was baie prakties, baie handig. En ek moet sê, ek het baie kere hom beny vir sy handigheid en gewens my ouers het 'n bietjie meer van sy handigheid saam met vir my gegee, want ek is nogal soms onhandig. Maar ek moet sê, ek kan ook skiet. Hy kan braai en hy kan 'n pot maak. Ek dink Erasto was deep down 'n pilot. Hy maar net so hy het van my beste vriende wat 'n vegvlieënier en 'n helikoptervlieënier was, persoonlik geken en hy het aan hulle lippe gehang as 'n dummie begin praat het oor al sy vliegeskapades. Hy het alles gelees en gedoen wat jy kan doen om meer te weet oor choppers. Hy was eintlik 'n pilot in sy hart. Baie lief vir die natuur en ons het dit gehoor van sy kinders. Iets wat julle dalk nie weet nie, maar hy is eintlik baie sentimenteel. En ek kan dit staaf. Byvoorbeeld, verlede jaar het hy vir my 'n 1 tot 50 000 kaart uit die operasionele gebied gegee van Ovamboland. Plus so 'n klein blikkie met allerlei goedertjies in wat hy oor die jare, oor jy kan nou dink hoeveel jare dit is, iewers gehou het. En toe gee hy vir my hierdie goed, want hy weet ek was vir lank 'n soldaat gewees. En dan is daar klein goedjies in sy huis wat hy gehou het, wat 'n mens miskien sou dink is onbenullig. Hy was deep down eintlik baie sentimenteel. En dan laastens, en ek weet uit persoonlike ondervinding as sy broer, hy is klipharregat. Dan wil ek net wat my huldeblyk aan hom betref net vinnig afsluit. Erasto en ek het saam die aardbewing in 1969 beleef. En in 1969 het daar 'n popgroep met die naam van The Hollies 'n song geskryf. "He Ain't Heavy. He's My Brother." So ek gaan net vinnig vir julle die lirieke lees, want ek kan dit nie sing nie, ek is nie die Hollies nie. So verskoon my. En luister mooi na die woorde. Ek dink 'n mens kan baie put uit dit, ongeag die feit dat ek simbolies na hom verwys as "He Ain't Heavy", maar daar is 'n boodskap in vir elkeen van ons. The road is long with many a winding turn that leads us to who knows where, who knows where. But I'm strong, strong enough to carry him. He ain't heavy, he's my brother. So on we go, his welfare is of my concern. No burden is he to bear. We'll get there. For I know he would not encumber me. He ain't heavy, he is my brother. If I'm laden at all, I'm laden with sadness that everyone's heart isn't filled with the gladness of love for one another. It's a long, long road from which there's no return. While we're on the way to there, why not share? Goed, ek gaan nou die bedankings doen. Ek kan 'n bietjie water kry asseblief. Nie in enige spesifieke volgorde nie. Eerstens Wimpie en Hesta Marie. Sy vernoot, jarelange vriend en jagmaat. Baie dankie julle twee. Baie dankie, Wimpie, vir jou mooi woorde. Hesta, vir hoe jy vir Maret en die familie bystaan. En ek wil sommer op 'n persoonlike noot, Wimpie, ook vir jou sê baie dankie, ou maat, vir lekker jagtye saam. Kobus en Laurika van Niekerk, Laurika vir daai pragtige klarinet spel, die manier hoe jy vir Maret bygestaan het en steeds bystaan, jou gasvryheid. Kobus, Erasto het 'n baie hoë dink van jou gehad. Hy het afgeslaan op wat jy sê. Jy was altyd daar vir hom. So baie dankie vir jou vriendskap. Henny en Mariet van Wyk en personeel van die Goodhope Private Reserve. Henny as jagmaat, jou gasvryheid hier op Goodhope, hoe jy ons vir Erasto en al die jagmaats oor die jare toegelaat het hier en al die pret wat ons kon saam hê. Ook die sake transaksies tussen julle twee. Baie dankie, toe dinge moeilik gegaan het. Dokter Johannes Viljoen, hulle huisdokter en jarelange buurman. Baie dankie, Johannes, vir jou support. Dokter Theo Smalbecker, die onkoloog en personeel van die Lenmed Hospitaal, wat hulle uiterste bes gedoen het, so verstaan ek. Die Icon Oncology eenheid en personeel waar hy bestraling en chemo ontvang het. Dominee Briel, Henny, baie dankie vir jou vir 'n pragtige boodskap en die besondere manier wat jy Psalm 23 vir ons oopgebreek het. Baie dankie. Louis Botha, foto wat op baie kort kennisgewing die foto's gedruk het, alles gratis. Elke persoon wat kos of 'n geskenkpakkie afgelewer het, toe ons gister uit Namibië aankom, was daar net so 'n groot paai, ek weet nie waar dit vandaan kom nie, maar dit was fantasties, baie dankie vir julle. Familie vir die ondersteuning, dis Maronel, Johan, Janlien, Linja en François en die kleinkinders. Baie dankie aan julle, julle is 'n sterfamilie, regtig. My ou boetie kan maar trots wees op julle. Maret, van ons kant af, dis nou van jou kinders, maar ook van my spesifiek. Baie dankie vir hoe jy gekyk het na hom hierdie laaste dae. Almal van julle wat hier is, dankie dat julle die moeite gedoen het om uit te ry hiernatoe. En nou gaan gly terugry Kimberley toe. En dan van my kant net spesiale dankie ook aan die paar jagmaats van ons groep wat nog oor is. Dankie dat julle ouens hier is. Ek sal altyd ons tye saam met Erasto koester. Ek dink dis die lysie. Is daar nog iets? Ja, so weer eens baie dankie. Verversings gaan nou aangebied word by die lodge, né? Okay. En daar gaan ons so 'n klein seremonietjie doen. Weather permitting, maar ek dink die weer sal saamspeel. So ons sien mekaar daar. Baie dankie. Erasto, soos ek gesê het, deep down eintlik 'n chopper pilot is van die SA Lugmag. En 'n uitstekende jagter, het die jagmaats het goed gedink en sy familie dat daar 'n 3-skoot saluut afgevuur gaan word nou. Dit gaan 3 skote wees, 6 skuts. Hopelik gaan hulle almal gelyk die skote aftrek en moet asseblief nie mik op daai bruin diere daar oorkant nie. Mik in die bruin water. Okay, so dis wat nou gaan gebeur. Ek stel voor dat julle julle ore toedruk. Vir die wat ja, in my geval het ek al klaar my oorpleisies in, want ek kan nie meer so lekker hoor nie, as gevolg van die baie skietery. Laai. Wag. Okay. Lê aan. Skiet. Laai. Lê aan. Sorry. Skiet. Laai. Lê aan. Skiet. Dis 'n veteranevereniging wat uit die Tweede Wêreldoorlog dikteer, generaal Jannie Smuts het die ding begin. Het hulle altyd iets gesê wanneer die persoon ter aarde bestel is of die saluut klaar geneem is. Dit eindig met we will remember them, or him in die geval. As ek daai sê op die einde, dan herhaal julle dit almal kliphard. So dit lui as volg. In true comradeship, sound memory, and in proud thanksgiving, we remember our departed friend. He shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary him, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember Erasto. We will remember Erasto. Baie dankie. En nou gaan ons sy lewe vier.